Psalm 99. Die Heere is koning, laat die volke bewe. Hy troon op die gerubs, laat die aarde sidder. Die Heere is groot in Sion en verhewe is hy bo al die volke. Laat hulle die groote en geduchte naam loof, heilig is hy. Ook die sterkte van die koning wat die reg lief het, hy het bevestig wat regverdig is. Hy het reg en gerechtigheid gedoen in Jakob. Verhef die Heere onze God en buig julle neer voor die voetbank van sy voete. Heilig is hy. Moses en Aaron was onder sy priesters en Samuel onder die aanroepers van sy naam. Hulle die Heere aangeroep en hy het hulle verhoor. In die wolkkolom het hy met hulle gespreek. Hulle het sy getuienisse onderhou en die insetting wat hy hulle gegeet. O Heere onze God, U het hulle verhoor. U was vir hulle een vergevende God en een wat wraak oefen oor hulle dade. Verhef die Heere onze God en buig julle neer voor sy heilige berg, want heilig is die Heere onze God.